Dan die vijfde lesing op die 5de Februarie. Nog steeds die val van Lucifer en sy engelgeeste. Ons het dan gister tot op 'n punt gekom waar ons dan nou verder gaan. En ons sal maar heeltyd weer verwys na ons skets wat nou 'n bietjie verder oopgemaak is. Gister het ons net gekom tot by die skepping van die pre-Aramiet. En dan die Aramitiese skepping het ons begin, wat 6000 jaar gelede plaasgevind het, en wat ook die 6de skeppingsperiode dan ingelei het. Ons gaan aan met die redding vir die gevallenis. Onthou nou net om te hersien, daar is 3 groepe, die swart pijl, langsaan die grys pijl, en tussen die 2, jy sal dit nie kan sien nie, maar is 'n reënboogpijltjie wat afkom, so 'n dinnetjie. So 'n saamgestelde siel word dan deur die bemiddeling van ander dienende engele in die geestesryk geneem en in die baarmoeder van 'n aardse adamitiese vrou geplaas tydens verwekking. Hierdie klein siel ontwikkel dan in die baarmoeder as 'n volwaardige mens met 'n eie denke en vrye wil. Ook word die asem van die lewe dan in die klein adamiet ingeblaas. En die Adamiet kan homself ontwikkel tot 'n gehoorsame kind van Elohim, of hy kan weer rebelleer en 'n kind van Lucifer word. Die grootste gawe wat elkeen nou het, is die vrye wil. Nou bestaan die mens dus uit 3 dele, namelijk die liggaam of vlees, die siel of saamgestelde siele deeltjies, en die oergees van Elohim. Dis 'n ware herstelde beeld en gelykenis van Elohim, van die Godheid. Hierdie roete sal gevolg moet word deur elke rebelle gees van hierdie ryk. Nou, die herstelde beeld en gelykenis is dan juist dit wat Vader vir ons geskep het, naamlik die siel. In die groot oergeestelike skepping wat ons nou behandel het, voordat daar 'n val plaasgevind het, was daar nie goed soos siele nie. 'N siel is 'n tussenstadium opgemaak uit gees en gevalle materiële dele. Dit is 'n siel, dit is 'n tussenryk tussen die geesteskepping wat was en wat geval het, en dit waar ons nou is in die derde dimensie. En dit is juis hierdie siel wat dan in haarself moet streef om een te word met haar gees. As alles binne in jou vind dit plaas. En dan eers kan jy weer terugkom na die plek waar jy eens uitgeval het, namelijk die Vaderhuis. Nou ons gaan verder. 'N soortgelyke pad word gevolg deur die boos geskape wesens van Lucifer na sy val. Lucifer het gerebelleer, toe was daar oneindige aantal geskape wesens in sy ryk, wat hy voortgebring het, maar hy was nog gehoorsaam binne Vader se orde. Een van hulle het ons nou reeds behandel, was die gevalle gees wat in Adam was, wie Vader opgewek het as Adam, die eerste kind van hom. Hy was 'n gevalle engel. Die tweede in bevel van Lucifer sê hy iewers, die enigste een wat die krag sou gehad het om Lucifer teë te staan. Nie een ander sou dit kan doen nie. Belangrik, dit moes binne die ryk van die gevalle ryk plaasvind. Adam en Eva moes vanuit daai ryk kom. Dat daar wesens was van Adam wat Adam en Eva gehelp het, is so. Ons weet van Henog, maar daar is nog 'n hele klomp ander. Ligwesens, gaan lees huishouding van Elohim boek 1 tot 3, en hulle het dan vir Adam op sy pad gehelp. Adam en Eva was baie streng geweest. Ek gaan vir julle sê, gaan lees daai boek. Adam het kinders wat nie na hom wou luister nie, het hy verbant tot in die aand, hy het hulle weggejaag voor sy aangesig, die ander na die middag toe, en die ander na die oggend, wel hier in die oggend is het by hom geblei, want dit is maar hoe hulle nou die rigtings beskryf het. Maar hy het hulle noord, oos, suid, wes van hom af weggewerp, want hulle wil nie luister. En hy het geen liefde gehad vir hulle. Hy het ook nooit by die wat eintlik nie die top sport kon bereik, hy het nooit eens by hulle uitgekom het. En juist toe kom Vader Adam besoek,
is alles in daai boek vanuit juis hulle wat in die aand of in die nag was. Hulle wat hy die verste van sy aangesig af verwyder het. So hierdie is die eerste groep. Nou na sy val, nadat Lucifer geval het, gerebelleer het, het hy aanhou skep vir ontelbare tye. So daar's nou 'n verskil waar hy aanvanklik met die gees van Vader geskep het, met die wysheidsgees leer die Bybel ons. Was dit 'n suiwer skepping na sy persona se beeld. Almal het sy bloudruk gehad. As jy 'n Michael se skepping kom, dan sal jy Michael herken in daai skepping. Maar nou met sy bose satana gees wat ons nou behandel het, wat hy geskep het vir homself in sy val. Nou skep hy wesens en hulle is die duister siele op ons planeet en word dan in ooreenkomstige duister omhulsels geplaas. Hoofsaaklik in die nakomelinge van die pre-Adamiet vermeng met die Adamiet wat in eintlik produkte van verbastering is. Die Adamiet is wit mens, nê, eerste Alef blosende. Sowel as Adamiet vermeng met gevalle engele. Het dit plaasgevind? Ja, in Genesis 6. Moenie verward raak nie, daar was werklik vermenging met gevalle engele. Maar dit kan nie verwar word met huishouding van Elohim wat sê dat die seuns van die hoogte afgegaan het na die laagte toe en vermeng het met die vrouens nie. Dit is nou nog 'n ander vermenging. Wat maar basies Adamiet was wat afgegaan het na hierdie reeds vermengdes tussen pre-Adamiet en gevalle engel. En dan 'n konkoksie vermenging van almal saam, soos wat die aarde vandag is. Let wel, daar is nie verskillende rasse nie. Mense sê hierdie is 'n ras en daai is 'n ras. Daar was een ras geskape deur Vader, en dis die Adamitiese blanke ras. Wat hy later gedoen het met Kain, hy het hom in 'n ander bestel ingeplaas. Dit was die merk wat Kain gekry het. Maar daardie kan ons sien as 'n ander ras, maar als tussenne. Jy kry nie 'n Indiese ras en 'n Chinese ras en so aan nie. Jy kry dit nie. Jy kry wel twee pre-Adamitiese rasse, as ons hulle rasse kan noem, of genelyne, naamlik die harige swart ene wat die Aborigine is by ons, die oorspronklike soort nou. Maar ook uitgebaste en dan die harige ligte vel ene. Die Bosman, Hottentot, strandloper wat ook amper nie meer bestaan nie. Ook natuurlik vermeng. Die kleerling in die Kaap is 'n vermenging van Hottentot en blanke. Dit het maar met die matrose gebeur destyds aan die Kaap. So dit is waar al hierdie siele van rebelle geskapenis wat in die oertyd deur Lucifer voortgebring is nadat hy gerebelleer het. Hulle siele gaan daarin in hierdie rasse. Hulle vorm die duistere hoofsaaklik nie blanke rasse op aarde, maar nie uitsluitlik nie. Is nie net gekleurde rasse nie. Die Jode byvoorbeeld wat nou verbaster is deur Sefardiem saad, Askenaat saad en Kazarsa gaan deur as blank. Maar Yeshua noem hulle self ander geslag. Nageslag, sperma of saad van die duiwel self. Kan ek maar Matteus 13 gaan lees in die boek van herinnering. Vergeet ook nooit die volgende vers. Genesis 3:15, sommer vroeg in die Bybel. Na die sondeval staan Eva en Adam voor hom en hier staan Satan voor hom. Hy sê, en ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, jy Satan en die vrou Eva, tussen jou saad en haar saad. Hy, die saad, sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. 'N ewige vyandskap deur Vader self ingestel. Jy kan nie hierby reg verbykom nie. Dit is omdat Satan saad op aarde het. En
Dit is baie duidelik sperma en niks met, wel nie niks met gees te doen nie, maar dit is 'n fisiese nageslag wat dan gees dra. Bose gees. Gees van Satan self. Dis hoekom Yeshua sê kinders van die duivel. En die begeertes van julle vader doen julle. Hy, Yeshua noem hulle die kinders van hulle vader. So die hele wêreld se Christendom gaan vir jou sê, Vader het alle rasse geskape. Dis nie waar nie. Dis 'n infame leen. Vader het wel die pre-Adamiet geskape en hom laat deurkom. Die Vader het wel die Adamiet, die wit mens geskape en hom opdrag gegee om in sy eie lyn te bly. En hy het die Kainiet na sy berou oor die moord op Abel, het hy hom in 'n ander laer dimensie geplaas. Huishouding sê dit vir ons. Hy het pikswart gebrand deur die engel Abel. Sy handpalms was swart, sy voetsole was swart en sy lippe was karmijnrooi. Nou ons ken nie meer sulke swartes nie. In my tyd as kind het jy nou en dan van hulle gesien of foto's gesien. Hulle is nie meer, want hulle het uitgebaster. So al hierdie ander wat nou op die aarde rondloop is vermengings. Die oorspronklike pre-Adamiet wat in die Australasie, Indië, daai Middelsee gebiede gaan, dit Indonesië en Papua New Guinea, al daai eilande sal jy nog van hulle oorblyfsels kry. Daai goed het sterkte gehad. Is wat Yeshua sê in Aarde en Maan hoofstuk, dink ek 4:75. Hulle het sterkagtige verlengings gehad, maar na mate die verbastering plaasgevind het in Afrika, natuurlik eers aan die kus met Arabiere en toe later aan ook met blankes, natuurlik gelei deur wie? Deur die sendelinge. 'N sendeling kom Suid-Afrika toe alleen en 20 jaar later het hy 'n hele gemeente van bastertjies wat hy self gemaak het. En so sal jy die basterdorpe kry. In Suid-Afrika is daar een net buite Louis-Trichardt Buysdorp. En in die Kaap is daar heelwat. Ek dink ek was eendag by een verby daar onder, nie ver van Struisbaai af nie, anders Elim, nê? Eendags nou, ons daar deur gery. So kry jy hulle. Al hierdie dinge is gruwels vir Vader. Maar nou ja, nou is die gruwels daar. Hoekom laat Vader dit nog toe? Eenvoudig. Hierdie houers, of hy nou pik swart is, half swart, bruin, geel nasie, wat ook al, is 'n houer vir siele dele. Omdat die pre-Adamiet, die Neandertal en daai tipe mense wat ons nou al op sketse gesien het, omdat hulle nie meer bestaan. Hulle is uitgewis in die vyfde skepingsperiode, behalwe twee spesies wat deurgekom het. Maar almal van hulle is houers vir rypwording. En dit is hoe ons nou die skepping in die gees moet begin beskou. Ja, dat hulle gruwelik is en dat hulle gruwelike dinge doen en dat hulle die skepping nie een oomblik meer respekteer nie. Dit is so, maar dis die invloed nie net van die bose in hierdie natuurrasse nie. Dis grootendeels die invloed van die Christene daar. En natuurlik die geldmaak Joodse nasie. Hulle het hulle verander. Hulle het hulle gekersting wat nooit Vader se opdrag was nie. Hulle moes in harmonie met die natuur geleef het. Dan sou hulle houers baie meer sieledele kon laat ryp word, sodat wanneer hy sterf, hy na 'n ander vlak in die heelal kan gaan waar hy bietjie hoër gegaan het. Hoër as 'n natuurmens. Want nou het hulle hom geleer om 'n wit mens te wees en hy kan dit nie wees nie, net so min as wat jy nie 'n donkie kan leer om 'n perd te wees nie. Dit is net nie so nie. Ek kyk partykeer daai, wel ek het nou lank terug, maar die fliek Afrika Adieu. Baie van julle het hom al gesien, hè. Dis 'n verskriklike fliek hoe Afrika vernietig is. Maar as jy mooi gaan kyk, wie staan agter die vernietiging? Ja, die swartes word daarvoor gebruik
en na die koloniale tyd het hulle aangegaan soos malgoed. Maar wie het hulle begin? Was blankes, was Italianers, Belge, Duitsers, Franse, Engelse. Dit is hulle wat het gedoen het. Hulle het hulle geleer, hulle het die mark geskep vir olifantanne en velle en allerhande goed en vandag natuurlik die oosterling wat die mark geskep het vir renosters. So wie roei hulle uit? Die ouens roei dit uit vir die Chinees. So al hierdie goed is nou maar in die skepping soos wat ons dit nou sien. Maar nog steeds bly alle mensagtige wesens houers, maar slegs die blanke Adamiet wat weer in daardie ras of lyn geplaas is, het kans op kindskap of koningskap of priesterskap. Want die gees word voortgeplant in die sperma, in die saad. En dit kom in die babietjie, en ons gaan nou daar kyk. Maar as barmhartigheid vir die nie gevallenes, dit is nou hulle wat ongelukkig vastgevang was in hierdie groot val, elke ander gees van die twee derdes wat nie gerebelleer het nie, sy lot is anders, en wel as volg. Hierdie geesteswesens lewe nou, nou in ons tyd, nog altyd, as vleeslike of geestelike wesens op talle ontelbare planete, sonne en sterre in ons heelal. Elke ster, planeet of son wat in die sterrehemel sigbaar is, is 'n bewoonbare aarde met wesens daarop. En dit kom in die nuwe openbaring uit, kan dit daar gaan lees. Hulle het 'n mate van saligheid waar hulle tans lewe, maar kan slegs beperk groei in saligheid. Hulle het 'n plafon. Hulle kan nie groei oneindig soos wat enige mens wat vry is, wat verlos is, uit hierdie ryk kan groei nie. Hulle ken Elohim slegs as die groot gees en nie as 'n liefdevolle vader nie. Alhoewel hulle almal bewus is dat die vlak van volwaardige kunskap wel bereik kan word, maar dan moet hulle vrywillig aarde toe kom vir 'n lewensproef tydperk. Hoekom? Want die aarde is die enigste planeet van opleiding. Die aarde as planeet van verlossing is deur Elohim self uitgekies, waar hy die groot verlossingsplan vir sy geeste sal uitvoer. Die gees van Satan, naamlik Satana, is ook in die kors van die aarde gewerk, as hy dit behandel, waar die doderyk met sy duivels en demone ook is. En dit sien 'n mens dan nou, of kan jy sien as die boom van die kennis van suiwer en besoedel, of die boom van die kennis van goed en kwaad. Onthou, daai boom is nie net in tuin van Eden geplant nie, daai boom is in jou en my tuin geplant. Want nie een van ons kan sê dat ons glad nie besoedelde kennis opneem nie, of besoedelde kennis uitgee nie. Niemand kan dit sê nie. En dit is daar die boom wat dan uit, kan mens sê, dit is sy engel Afrikaans woord vir oes, hy gis so uit, is 'n gistingsplek waar hierdie vieslike demone en duivels, gevalle engele, na die aardse sweer toe kom waar ons nou is. En sou jy byvoorbeeld 'n plek soos Soweto in die gees beskou, of 'n plek soos Kaapstad wat Vader al uitgewys het hoe bose is, dan is die hele geestesgebied bokant, miskien vir 'n half kilometer of so in die lig, is totaal en al ingeneem deur hierdie geeste. Hulle is oral. Dit is hoekom wanneer jy daar ingaan, ervaar 'n kind van die Vader hierdie neerdrukkende boosheid, want dit is oral. Natuurlik het jy 'n sweer wat jou beskerm, jou engele, maar dink daaraan om in Soweto te gaan bly, of selfs net vandag in die arm voorstede van Pretoria wat in die begin weer blankes bewoon was, in die vorige 20-30 jaar terug. Dit is 'n hoel. As jy daar ingaan, dan
trek die geeste jou plat in jou gees. Nou dit is hierdie goed wat vanuit die hel kom. Nou ja, hierdie Satans gees moet oorwin word, sodat die mens ook sal moet leer staan teen die felle aanslag van die bose, want slegs hier op aarde kan elke gees die hoogste saligheid verkry, namelijk kindskap in die hemelse Vaderhuis. Hierdie, vir elk van hierdie nie-rebelle geeste, onthou, dis nou die wat ons op ons prentjie het, die liggrys pijl aan die rechterkant. Ons het nou die swart pijl wat afkom behandel, wat word van hulle, wat nou geskep is nadat Lucifer geval het, en dan is hoofsakelik die duister nasies op aarde, maar die ander kry plasing in 'n genelyn of in 'n vader moeder wat vader besluit wat die beste vir hom gaan wees. Hy sê van elk van hierdie nie-rebelle geeste is daar echter 'n geleentheid om self te kies of hy wel aarde toe wil kom, om die proeftyd van die vlees te wil deurgaan al dan nie. Hy kan gaan dus op sy planeet 'n ooreenkoms aan met die godheid, en dan word hy vrywillig as siel met geen geheue van sy vorige lewe, mens moet eindelijk daar sê, oneindige lewe, in so 'n menslike baarmoeder geplaas om op aarde verder as mens te lewe en te kies vir Yahweh of Satan. Slaag hy hierdie lewenstoets, gaan hy oor in die salige rykke van die hemelse Vader, en word hy 'n kind van die Vader, nie nou meer 'n diensknegt, maar 'n kind. Hierdie pad word voorgestel in ons vloeikaart as die groen pijle van die twee derdes, wat links inbuig na die adamitiese skepping toe, 5-7. Nou ja, ek wil net nog iets sê oor hulle. Hierdie wesens kan of geesteswesens wees of semi-gees, vlees of vlees. Ons het nou 'n hele boek oor hoe lyk dit op Saturnus. Mense word gebore op Saturnus en dan leef hulle daar. Hulle is wonderlike groot mense geskape na die beeld van Vader. Dink die mans is 30 meter hoog en die vrouens is 'n bietjie korter. Dan die wat goed gedoen het, sterf dan, en dan gaan hy na die ringe toe. Almal wat daarom skool aardrykskunde gehad het, weet daar's ringe om Saturnus. Dan leef hy verder op daai ring in 'n meer geestelike toestand, maar hy is nog steeds geestelik vleeslik. Op die volgende ring en op die een daarna, die derde ring, dan is hy 'n volkome geestelike wese wat dan gereed is om na 'n volgende vlak te gaan, en al daai vlakke se mense of wesens kan na die aarde toe kom. Nie noodwendig jy moet eers daar deur gegaan het nie. Saturnus het 7 maane. Dit is vir die ouens op Saturnus wat gebore is, groot word en nie eintlik streef om Vader te dien nie, want almal het 'n vrye wil. Dan gaan hy na die eerste maan toe. Dis die kandelaar wat weer afkom. En die eerste maan leer hulle om die liefde, die tweede maan die wysheid, die derde maan die werksame wil. Eers as hy deur al daai maane is, dan gaan hy terug na die ringe toe. So oral is daar plek. Op die maane gaan hy verseker vleeslik wees, want hy moet hier die vleeslike oorwin. Elke eienskap moet hy oorwin met sy siel binne in vlees. So die hele heelal is nie sommer net lukraak geskep deur 'n persoon of 'n wese wat nie eintlik geweet het wat om met sy tyd te doen nie. Ek en jy kan ons die snaakste goed skep as ons nie weet wat om met onsself aan te vang nie. Vader is nie so nie. Alles wat Vader geskep het, van die kleinste hartlike muggie of vlieg, is vir 'n geweldige groot doel daar. Jy en ek weet nog net nie wat nie, want ons is nog nie verbind met die skepping, maar ons hoopelik gaan ons. Nou ja, ons gaan aan, dit bring ons dan by die skepping van Adam en sy nageslag en die verdere geskiedenis van die menslike geslag, soos opgeteken in die heilige geskrifte. Almal weet dat hierdie skeppingsperiode van ons 3 duidelike afdelings het, namelijk die eerste periode vanaf Adam tot by die opstanding, en dan
die opstanding van Yeshua, ons verlosser. Die tweede periode strek tot aan die begin van die duisendjarige vrederyk. So dis van Yeshua se opstanding tot nou. En die derde periode is die duisendjarige vrederyk, wat dan formele aanvang gaan neem nadat Vader die aarde weer herstel het. Maar nou begin het vir ons lyk met inligting wat Vader vir ons deurgee, dat die duisendjarige vrederyk alreeds in die gees innerlik in ons sal kan begin, of sal moet begin. Waar jy en ek met hierdie vrederyk nou al gaan begin in ons, en waar ons vrede moet soek met alles in die skepping, minerale ryk, plante ryk en diere ryk, dan in die ryk van die natuurgeeste wat ons nie kan sien. Onthou, daar is nie net engele in die geestesryk nie, daar is ander natuurgeeste, kleinkies, grootes, die wat in die lig kan beweeg, die wat in die grond kan beweeg, en hulle is in elke boom, en in elke mineraal in die, op hierdie aarde is hulle werksaam, want Vader sê toch, dis lewend in sy skepping. Hy wil hê ons moet met hulle ook een word, maar ons weet nie eens van, ons kan nie eens sien, hoe gaan dit gebeur? Nou, hy gee vir ons nou riglyne. Nou ja, hierdie drie duidelike verlossingsperiodes word in ons vloeikaart aangedui. So kom ons gaan na ons vloeikaart toe. En die 0 is net onder die 6. Dit is waar Adam hulle begin het. En dan as jy bietjie afgaan onder 7, daar is aan die regterkant 4000 jaar. Dit is nou toe Yeshua gekom het. En dan nog onder dit kry ons dan 6000 jaar die begin van die Melchisedek orde, en dan heel onder kry ons dan 7000 jaar, of wat die millennium periode is, die laaste skepingsperiode. Maar die 6de ene gaan, ag die 7de ene breek nie net skielik aan nie, hy moet oorgaan. En as jy nie nou al reeds deur jou bruidskap op te neem, gaan besig raak in jou innerlike om vrede met sy skepping na te streef nie, en eenheid met sy skepping nie, dan gaan jy nie kan oorgaan as bruid nie. Dit is nou maar ongelukkig so. Hy sê, alle gestorwe geeste van mense moes in die eerste periode in die doderyk gevange gehou word, totdat ons Messias opgestaan het uit die dode, in die tweede periode, en die gereddenes saamgeneem het na die koninkryk van Vader in die hemele, of in die vijfde hoër dimensies. As jy die boek Nicodemus gaan lees, wat eintlik net 'n bevestiging is van die verhaal van Lazarus, excuse, en die ryk man, sal jy sien dat daar drie plekke is. Plek van die geredenis waar Lazarus aan die boesem van Abraham sit, tussen hom en die ryk man, 'n afgrond waar die gevalle engele is, en dan die ryk man wat in 'n brandende plek is waar daar nie water is nie, en waar hy smag van die dors en smeek om na Abraham se kant te kom, en uiteindelik net vra, asseblief gaan sê net vir my broers daarbo dat dit is waar hy na hulle kom. En toe sê Abraham vir hom, het Moses en die profete, is alles daar. So, dit is die drie plekke, en nou, een van hulle is nou leeg. Yeshua kom toe, en hy vat al die gestorwenes, die eerste ene wat daar ingegaan het, was Abel, en dan Adam, en al die ander, tot by ouens wat net voor hom dood is. En hy vat hulle weg. Nou ja, hierdie gestorwenes is by hom. Nou, die laaste paragraaf, in die tyd waarin ons lewe, aan die einde van die tweede periode, of die 6000 jaar vanaf Adam, nou die skepping, die 6000 jaar in drie periodes opgedeel, word het moontlik om deel te word van 'n nuwe orde, wat in die derde periode, die duisendjarige vrederyk, heerskappy sal voer oor die totale materiële skepping in die heelal. Oor alles. Nie net dit wat jy sal kan sien nie, nie net oor klippe en plante en diere nie,
maar oor alles, natuurgeeste, engelgeeste, die mense wat op daai tyd gaan woon, gaan verheerlikte forme hê, nog steeds na 'n mens lyk, maar hulle gaan aansienlik kragte bygekry het, en hulle kragte gaan toeneem, soos wat hulle dan nou na die einde van die 1000 jaar toe voortleef. Sou iemand binne Vader se orde leef in daai tyd, word hy 1000 jaar oud. So al hierdie goed is wat ons nou op hierdie vloeikaart probeer sit het, en as jy nou kyk dat almal wat nou afkom na die aarde toe, die swart rebelle, die breë gryspad aan die regterkant, dit is hulle wat nie rebelle is nie en wat nou heidiglik nie in die hel is nie, hulle is salige wesens, hulle is nie gekerker in materie of in plante nie. Hulle en dan in die middel kom hierdie klein groepie mense, waarvan daar sekerlik duisende nou op aarde is, wat vrywillig kom om te help. En die mooiste voorbeeld is maar Henoch wat gekom het om vir Adam hulle te help. En hy het dan kommunikasie tussen Vader en die mens was deur hom gewees. En later het hy die mens gekry dat hulle direk met Vader kon kommunikeer. En nou aan die einde van die tyd is al drie hierdie groepe op aarde vir ons van belang vir koningskap, Melchisedek orde, gaan het oor die blanke ras, oor die Adamiet, oor die Israeliet. Want die nuwe Jerusalem wat nou opgerig word in ons harte, 12,000 uit elke stam van Israel, vorm die nuwe is die nuwe Jerusalem se mure. En dis waarmee ons nou besig is. Dit is die opdrag wat Vader vir ons gegee het. Maar dit maak ons nie los van die opdrag om vir die hele skepping lief te wees nie. En om met daardie skepping te verbind nie. En dit is dan ook wat ons in hierdie ander lesings van eenheid deur die liefde sal leer, as jy wil. Dit is daar, die resepte is daar. Maar ek waarsku, dis baie, baie kontroversieel. En as jy dit nie in gees gaan bekyk, gaan jy struikel. Maar jy kan vir jouself dink, wanneer die bruid in die 1000-jarige vrederyk vir Yeshua moet die uitvoerende werk doen, kan daar haat in haar wees? Nee. Vrevel? Nee. Daar kan net die volste, die hoogste liefde wees, sodat die hoogste vrede kan heers. Want vrede is die rykse naam, die vrederyk, 1000-jarige vrederyk, wat in Hebreeus die woord Salem is. Dit is ook die kasteel waar Vader met die volk gepraat het in die tyd van Noag tot by Jakob hulle. Die kasteel se naam was Salem, vrede. En hulle het saam met Vader aan tafel gesit daar, omdat Vader homself gemanifesteer het in die liggaam van Melchisedek, die kind van Ner en ek dink Sofonima, broer van Noag, van Noag. So onderuit hierdie 6000ste jaar waar ons nou is, vloei twee pyle, een na regs wat 'n tipe van 'n reënboog is op die kleurfoto as dit hom plaas, na regs en dan na links, lyk soos 'n donker pyl, maar is eintlik 'n blou pyl. En hier skei die paaie en ons gaan môre daaroor gesels. Hier skei die linkerkant uit die blou pyle na die bruid toe en die regter gaan salige toestand in nommer 8. Iewers in die heelal gaan jy by jou ooreenstemmende plek uitkom. Selfs in die hoogste vaderhuis, want onthou, die hoogste vaderhuis word genoem die nuwe Jerusalem van die hemele. En op die huidige oomblik word die nuwe Jerusalem op aarde gebou. En is eintlik die nuwe Jerusalem van die hemele wat neerdaal na die aarde toe. En die engelwesens wat daarin reeds daarin is, is nou in hierdie sweer besig om ons te help. Ons het dit toch so mooi ervaar in 2019, 16 December by Paardekraal, waar Vader al hierdie engelwesens vir ons in die gees gewys het dat hulle hier is.
So al hierdie dingetjies is besig om by mekaar te kom. As jy net hierdie eenvoudige diagramme kan verstaan. Maar ek waarskie, haal tog nou maar die kerkdogma uit jou innerlike uit, want anders te gaan jy heeltyd altyd die mekaar wees. Sal môre verder gaan. Baie dankie.